Yes, hallo almal. Vandag maak ek gou hierdie video sommer terwyl ek ry en baie dinge wat ek aan dink die laaste tyd, veral wanneer ek sien hoeveel van die mense wat ek self persoonlik ken en goeters wat die ouens immigreer uit Suid-Afrika uit en ons gaan bly oor see en dan na 'n klomp jare is dit, sien ek baie mense wat nou nie meer die Here dien of kerk toe gaan of belangstel nie in God. En ek dink, jy weet, met goeie stelsels wat ons het hierdie kant van die wêreld met social securities en mediese goeders, is dit asof die mense 'n bietjie fokus verloor, lyk vir my. So my boodskap of dit wat ek wil deel vandag is meer soos wat Paulus gesê het, kom ons hardloop hierdie wedstryd tot die einde toe en nie net halfpad, of laat ons nie net op God se naam roep wanneer ons in die moeilikheid is. Dit is baie maklik om God se naam aan te roep, dink ek, wanneer dit moeilik gaan en ons 'n hand uit ons moeilikheid soek. En sodra dit lyk my goed gaan met mense, dan begin ons vergeet van God. Jy weet, wanneer jy nou jou goeie werk het en geld het en daar's dan nie meer misdaad nie. Hier is maar net so 'n bietjie hard praat vandag. Ek gaan nou nie enige skrif quoteer en goeters soos dit nie. Dink ek net by myself, maar mense, ons moet vir mekaar bid en ons moet betrokke raak waar ons is ook, en ons moet kerke soek wat, kan ek sê, lewendig is, maar ook wat die waarheid preek. Jy weet, nie net op gevoelens gaan en, weet, ek verstaan dit as ek sien soos in Amerika met al die verskillende kerke waar ek nou self al was en besoek het en ook bedien het, kan kerk baie gou 'n besigheid word. Jy weet, in Europa sien ek, daar's daar baie, baie min kerke en daar is so baie werk om te doen. Jy weet, selfs waar ek bly in Noorwe, sien ek as Christene in die moeilikheid kom, dan sal die Christene vir jou sê, jy moet na die staat toe gaan, die staat sal jou help. Jy weet, dit is waarvoor ons belasting betaal. Dink ek, maar nee, dit is nie wat die woord vir ons sê nie. Die woord sê ons moet na mekaar omsien, ons moet vir mekaar bid, ons moet mekaar se hande vat en 'n pad saam met mense stap. So, ek wil net almal encourage vandag weer, jy weet, kom ons hou vas aan God, kom ons hou vas aan sy woord. Ons hoef nie God te verloor wanneer ons na hierdie lande kom wat anderste is nie. En kom ons vertrou regtig op God om vir ons mense oor ons pad te stuur waarmee ons kan gesels en fellowship. Weet, ek het nou 'n paar vriende in Suid-Afrika wat pastore is en goeie kerke bou, en een van my vriende is ook nou in Oklahoma, wat hy 'n baie mooi kerk aan die gang kry en bou. Jy weet, so daar is Suid-Afrikaners in daai milieu. So as jy in Oklahoma is en jy wil die details hê, stuur net vir my 'n boodskap. Gee net 'n comment onder aan die video, dan sal ek vir jou die details stuur, of as jy wil besoek of wat ook al. Jy weet, en in Londen is daar ook 'n paar Suid-Afrikaanse kerke. Selfs in Noorwe is daar kerke wat deur Doxodaya begin is. So daar is hierdie moontlikhede vir ons as Afrikaners veral ook, om mense te kry om ons wat wel vashou aan God en die woord van God. So dis wat ek wil sê vandag is, kom ons hardloop hier Jesusie soos Paulus van gepraat het, laat ons volhard tot die einde toe. Dat ons nie opgee en dat ons nie ons geloof een kant toe skuif nie. Dan moet julle 'n lekker dag verder hê en dan praat ons weer later.